Ons dink hierdie week na oor 2 Samuel 23 vers 1 tot 7. Dis die laaste woorde van David. Hierdie laaste woorde is vooral gemik op die vestiging van sy koningskap vir altyd en daarom het dit hier minder met die verlede te doen en eerder met die toekoms. David lê klem op die status wat God aan hom verleen, namelijk dat hy die gesalfde van God is en daarom die geliefde van die liedere van Israël. Sy status onder die volk het dus van God self gekom. David erken ook die deurlopende begeleiding van die Heilige Gees van die Here. Die dinge wat hy gesê en geskryf het, het van God self afgekom. Dit was die Gees se woorde op sy tong. Die inhoud van hierdie woorde draai hier om God se regverdigheid wat hy deur David in Israël wou vestig. Waar die koning God se regverdigheid gehandhaaf het, was hy soos morelig teen die son op 'n wolklose oggend, of soos die helderheid wat die reën bring en die groen gras wat uit die aarde spruit. Dit bring David by die wonder van die ewige verbond wat God met hom gevestig het en waarvoor die Here hom ook beskerm het. Hy, die Here, het die skurke almal soos dorings uit mekaar gewaai en heeltemal verbrand. Skryf gerus vandag vir God 'n brief met jou laaste woorde.